zit hier. Goeiemôre. Oh, julle is 'n hele handvol. Julle kan maar nader sit. Hierdie kinders byt nie, al hulle tande is stomp. Ja, waar is Sissie? Ooh. Ah, lekker. Nou mis hy die storie. Gaan jy hom vir Sissie vertel? So jy moet mooi luister, hè? Jy moet nou vir twee luister sodat jy die storie kan oorvertel. Kan jy onthou waar was ons laas week? Ek weet ons was by die kerk, maar waar was ons kinderstorie? By the clock where the bird made a nest. Oh no, dink 'n bietjie. Ja, maar in watse park het hy gebly? Ja, is reg. The crocodile. Yes. He waked everybody up. Everyone. Ja, maar ons was in die kreer wildtuin gewees. So hierdie week is ons nog steeds in die kreer wildtuin. Ons was die hele week daar gewees. So 'n lekker vakansie. En dis lekker warm daar in die kreer park. Wanneer was julle al, wie was al daar gewees in die kreer wildtuin? Dis lekker daar, né? Oh, en elke dag sien jy diere. Maar ons is aan die ander kant van waar Apie gebly het. Hallo Christian. Is mos Christian, né? Hallo. Ek so lekker wakker vandag. Ons is aan die heel ander kant en daar was 'n groot boom. En die apies het in die boom gebly, maar onder die boom was daar so 'n holte. Wie bly almal onder bome in holtes, slaap die heel dag en jag die heel nag. Klein diertjies, net so klein. Wat? Maar jy is amper reg, amper kleiner as 'n eistervarkie. No, not worms. Wat's kleiner as 'n eistervarkie? Wat is dit? 'n Mol. O, jy's amper reg. Hy's 'n bietjie stekeriger as 'n mol. 'n Krimpvarkie. Daar's 'n krimpvarkie gesinnetjie. In Bella is die klein dogtertjie. Eintlik Isabel, maar hulle noem haar net Bella. Sy krimpvarkie. En sy gaan skool toe saam met al die diertjies. In die oggend staan sy op en sy ruk haar klein armpies. Eindig sy nagskool toe. Het julle geweet krimpvarkie slaap in die dag? So sy gaan nagskool toe saam met al die ander nagdiertjies. Wat se ander nagdiertjies dink julle is in dieselfde skool as sy? Ja, vleermuise. Ja. Ja, sy saam met al daai diertjies in die skool. En hamsters, hamsters lyk my is die heel dag en nag wakker, as ek nou reg kan onthou. Maar sy strek haar klein poetjies en sy vat haar tas. Sy moet haar tas dra, sy kan nie haar tas op haar rug sit nie. En hulle is reg vir ontbyt. Nou ontbyt eet hulle in die aand. Is baie anders as jy 'n nagdiertjie is. Hoor, alles is omgedraai. Ja, alles is omgedraai. En sy sê vir mamma, mamma sê vir haar, "Gaan uit, gaan kry vir jou jou goggeltjies." Sy het sug so groot sug. Sy sê, "Ek wens so ons het by daai boom gebly, want onder daai boom se klippe is die lekker sappigste, vetste wurms en hulle is nie vinnig nie, so ek kan hulle vinnig vang. Maar dis reg, ek sal maar ons wurms gaan eet en sy gaan eet hulle wurms. En sy stap skool toe en sy stap skool toe. Sy sê, "Ag, ek wens ek het nie so ver gebly van die skool af nie. Ek wens die skool was sommer net hier naby gewees." En sy stap en sy stap en die dag by die skool het hulle 'n wiskunde toets gehad wat hulle moes skryf. Van die nag, ja. Jy weet, ons raak maar bietjie by deurmekaar. Hulle noem dit ook dag, maar dit is eintlik nag. Baie deurmekaar as jy 'n nagdiertjie is. Sy sê, "Ag,
hoop ek doen goed in my wiskunde. Ek het baie hard geleer, maar wiskunde is nou nie eintlik my vak nie. Ek is nie so goed in wiskunde nie. Sy doen haar bes in haar wiskunde toets. En julle kan nie glo nie, sy het net 5 uit 10 vir haar wiskunde toets. En sy sê, ek wens ek was slimmer in wiskunde gewees. Wow. Nou, Bella het gewens, sy was so slim soos jy gewees. Sy wens, sy kon vir elke toets wat sy skryf, kon sy volpunte kry. En sy kyk so saam met na maaikies, toe hulle gaan speel het, en raai wat het sy vir haar ingesit vir haar ete. Arbeie en 'n bietjie sampioene het sy in haar sakkie ingesit. En sy sien haar maaikie haal sy kosblik uit, en in sy kosblik is so lekker groot, vet, gras, groen, wurm, en sy wens sy het sy toebroodjies gehad, maar sy eet maar haar arbei, sy eet maar haar stikkie sampioen. Sy gaan huis toe. Mama vra vir haar, "Hoe was jou dag?" Sy sê, "Ag mama, my maatjie het sulke mooi klere aangehad en ag, weet jy, dit is 'n ou nagapie. Weet, mami, sy is so sag en is so lekker om haar drukkie te gee. Ek wens partykeer my ou stekerige penne was so sag soos hare gewees. Is dit nou nie lekker om sulke ou stekerige pen het? Niemand wil my drukkies gee nie. Ek wens ek was eerder 'n nagapie gewees." Mama sê, "Sjoe, Bella, dink ek moet jou 'n storie kom vertel. Kom sit hier so by my, want ek hoor daarom al vreeslik baie. Ek wens dit en ek wens dat en ek wens ek het meer van dit gehad en ek wens ons het op 'n ander plek gebly en ek wens ek het 'n sagte vel gehad en ek wens ek was beter in wiskunde gewees." Mama sê, "Bella, jy ken ons die 10 gebooie, né? Wat is die laaste gebod in die 10 gebooie? So met ander woorde die 10de gebod. Moenie begeer nie, jou ou slim kind." En Bella sê, "Maar ek begeer nie, ek wens mos net. Ek wens mos net ons het by 'n ander boom gebly en ek wens net ek het 'n sagte velletjie gehad, 'n sagte wolletjies gehad dat almal my ook wil drukkies gee." En mamma sê, "Maar wens is baie soos begeer. Want wat ons doen eintlik is ons mis wat Jesus vir ons gegee het. Ons kyk die hele tyd na wat die ander mense het en wat ander mense spesiaal maak, dat ons mis wat Jesus vir ons gegee het. En dit maak ons ondankbaar. Want ons sê nie vir Jesus dankie nie." Mama sê vir haar, "Weet jy Bella, jou ou spikes is so kosbaar. Het jy geweet, 'n ou nagapie moet sy bene afhardloop as iemand hom wil vang of as iets hom wil vang. Hy moet daarom al baie vinnig wees. Al wat jy hoef te doen is rol in 'n bolletjie en niemand kom na by jou nie. Het jy al vir Jesus dankie gesê vir jou stekerige velletjie?" Sy sê sy het nooit daaraan gedink eers nie. En mama sê, "Bella, jy teken so mooi want jy het altyd skerp penne by jou. Gaan net so." En sy het 'n skerp pen en sy kan die mooiste tekeninge doen. "Het jy al vir Jesus dankie gesê vir dit? Het jy al vir Jesus dankie gesê dat jy wel 'n boom het om onder te kan slaap elke aand? En dat jy nie elke aand 'n nuwe huisie hoef te gaan soek nie? Het jy al vir Jesus dankie gesê vir dit?" Ons moet baie keer om ondankbaar te wees. As ons die hele tyd kyk na wat ander mense het, dan mis ons wat ons het en wat ons spesiaal maak. Ek wil hê julle moet huis toe gaan vandag. En as julle by die huis is vir sabbatsluiting, maak dit dalk 'n sabbatsluiting aktiwiteit. Saam met julle mamas en papas en ander boeties en sissies, moet julle 10 goed soek om voor dankbaar te wees. OK, 'n warm bed om in te slaap, kosse om te eet elke dag, 'n sterk gesonde lyf om te kan rondhardloop en te kan speel. Dit is maar net 'n paar van die goed wat mens oor dankbaar kan wees. Om te kan leer. As 'n mens elke liewe dag jou dag begin om dankbaar te wees, dan sien 'n mens baie goed wat Jesus vir ons doen. Na, ons kyk nie net vas in wat ons nie het nie en wat ander mense meer van het as wat ons graag wil hê. Na, dankbaarheid is
baie, baie, baie spesiaal en ons moet hard werk baie keer om dankbaar te wees, né? Okay. Ek sien nou nie julle glasies nie, so ek dink julle kan gaan sit. Is die glasies agter?